Vanoggend is die opening van Orania Gesondheidsorg MSW, Orania se eie gemeenskapsmediese instelling. Goed, hierdie is 'n noodsentrum en wanneer ons iemand nie hier kan akkommodeer nie, gaan dit afgevlieg word met 'n helikopter deur Rocket of deur ambulansdienste vanuit Orania na die naaste mediese sentrum. Ons het so in 2022 het ons begin met die gedagte dat Orania se minder bevoorregtes ook nie in die koue gelaat moet word nie. En daarom het ons 'n gemeenskap gemotiveer om betrokke te raak dat ons daarvandaan af ook ons gemeenskap kan dien. Ons beoog nou natuurlik 'n dokterspraktyk, tandarts, oornagfasiliteite, arbeidsterapeut, laboratorium, ekstrale, vrouebehandeling, kinderbehandeling, kankerbehandeling vir vorentoe. Dis alles wat ons in die toekoms vir onsself ten doel stel. Ja, ons donateurs is ons baie dankbaar voor en dit is nie net binne Orania nie, ons ontvang graag skenkings van buite af. En kan ook sê dat ons die afgelope tyd ook baie toerustingsskenkings kry van buite af. Ons het reeds op die webwerf www.orania Gesondheid is beskikbaar en hulle kan al die kontakbesonderhede daar kry.